Wat 'n voorreg is dit om weer met u te kan gesels. En ek het net die diepe besef ek gesels vandag met 'n besonderse groep mense. Ek, ek praat met God se kinders. Ek praat met konings, met priesters, met 'n uitverkore slag, met erfgename en mede-erfgename van Christus. Hier is beslis 'n besonderse persoon. En dit is 'n voorreg om dit te kan gesels oor die groot God van hemel en aarde wat ons geskape het na sy beeld om in sy gelykenis te funksioneer met die gedagte om te heers op hierdie aarde. Vandag wil ek bietjie met u gesels oor Christus as die beeld van God. In Hebreërs 1:3 beskryf dit absoluut dinamies. Hy sê hy Jesus Christus wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese. En alle dinge dra deur die woord van sy krag. 'n Ander vertaling sê uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Kolossense 1:12 beskryf 'n paar wonderlike dinge. En hy sê dat ons die Vader mag dank wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. So ons is uit die duisternis uitgehaal, oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde en daarin leef ons nou in funksioneer ons nou. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Hy Jesus is die beeld van die onsigbare God. So wanneer ons hom sien, hom verstaan, hom beleef, beleef ons en sien ons en verstaan ons die onsigbare God. Op 'n ander plek sê die Bybel Kolossense 1:26 sê die verborgenheid wat van die eeue en geslagte af verborge was as nou geopenbaar in sy heiliges aan wie God wou bekend maak wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is dit is Christus in julle die hoop van die heerlikheid hierdie een wat die beeld van God is die Bybel sê hy was verborge geweest Maar hy is nou geopenbaar aan sy heiliges en God wil nou bekend maak aan ons wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Hierdie verborgenheid van die die rykdom van die heerlikheid is Christus in ons wat die hoop is van die heerlikheid. In die een Engelse vertaling sê the hope of realizing the glory of God om dit te laat realiseer en te laat uitkom Christus in ons nou God het een wonderlike ding gedoen met ons toe hy ons gered het en hy ons uh gereinig het geheilig het skoon gemaak het en hy ons laat wedergebore word het die Bybel sê die wat hy geroep het het hy geregverdig Nou, dit beteken nie net 'n sekere uitgesoekte klompie mense nie. Nee. Elke een kan op die roepstem van God antwoord. Eindelik wat dit hier sê, hulle wat gereageer het op sy roepstem, die het hy geregverdig. En die wat hy geregverdig het, luister nou mooi, die het hy ook verheerlik. So met elke woorde, elke kind van God wat gered is, wedergebore is, het God gekom, hy het hom geregverdig, regverdig verklaar <coughs> sonder sonde, sonder skuldgevoelens en toe verheerlik hy hom. Wat het daar gebeur? God se heerlikheid is alles wie hy is. Wat hy kom doen dit deur Christus Jesus in hierdie wêreld. God het homself verheerlik deur Christus Jesus sy volheid bekend te stel aan hierdie wêreld. En wanneer hy sê hy het ons verheerlik, dit beteken dat hy het daai volheid van Christus wie hy is, wat hy kom doen het, het dit tot ons beskikking kom stel en gesê daar is dit, gebruik dit. En dit is ook om Paulus bid in Efesiërs 1 en hy sê uh dat die God van ons Here Jesus Christus die vader van die heerlikheid aan julle sal gee die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom verligte oë van die verstand sodat julle sal weet wat die hoop van sy roeping is en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel in julle is en dat jy sal weet wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Jesus Christus toe hy hom uit die dood uit opgewek het. Hy sê ons moet verstand moet verlig word. Ons moet die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom kry om hierdie rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel in ons om dit te verstaan, om dit uh om daarin te kan vloei om nie net kennis te dra daarvan nie in 'n teorie daarvan te kan hê nie maar om die vermoë te ontwikkel om in dit te kan funksioneer elke dag van ons lewe. Ons het mos nie twee lewens wat ons leef nie. Ons het 'n lewe in die kerk en 'n lewe in die in in die wêreld nie. Ons is in die wêreld, nie van die wêreld nie. Ons is van God af en ons leef in hierdie wêreld een lewe en God wil hê hee sy heerlikheid Sy verheerliking moet elke dag deur ons vloei. Die wat hy geregverdig het, het hy ook verheerlik. Nou Christus is in ons, die beeld van God, die heerlikheid van God. En in hom, in ons is hy die hoop van die heerlikheid om hierdie heerlikheid te laat realiseer. Nou kom Romeine 5 en hy verklaar 'n magtige iets. Hy sê die hoop beskaam nie. Hoop is daardie konstante verwagting wat ek het en die vurige begeerte gekoppel aan dit. Dat alles wat God uitgemeet het vir my en bedoel het vir my lewe, dat ek dit sal bereik. Elke iets waarvoor ek gesalf is, waarvoor ek afgesonder is, waarvoor ek in hierdie wêreld ingekom het, die rede van my bestaan, dis my hoop, die verwagting, die begeerte wat ek het, dit sal gerealiseer word. En nou sê die Bybel: Hierdie hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Een van die diepste, mooiste, grootste werking van die Heilige Gees is om die liefde van God in ons hart uit te stort en daardie aktivering stel ons in staat want daardie liefde van God is nie maar net 'n gevoel of 'n emosie nie dis 'n kragtige werking in en deur ons om die hoop tot vervulling te, en tot verwesenlikheid te laat kom dit is die liefde van God mense die Heilige Gees is klaar uitgestort op die dag van Pinkster daar kan kragtige bewegings van die Heilige Gees wees en ons het die Deur jare sedert die dag van Pinkster het hierdie wêreld ontmoetings en belewennisse van God gehad wat onbeskryflik is en onverstaanbaar is en onverduidelikbaar is soos die kragtige werking van die Heilige Gees net eenvoudig beweeg het op verskillende maniere en verskillende dinge tot stand laat kom het wonderwerke het gebeur genesings het het tot stand gekom ag daar's te veel om te noem Maar daar kan nie weer 'n uitstorting van die Heilige Gees wees nie. Hy's klaar uitgestort en hy werk nou kragtig op hierdie aarde. Die uitstorting wat nou moet gebeur is die uitstorting van die liefde van God deur die Heilige Gees in ons lewe, sodat die hoop nie beskaam nie en ons by die doel van God in ons lewe kan uitkom. As jou bediening sukkel om van die grond af te kom, Jy het 'n hoop, jy het 'n begeerte, jy het 'n verwagting, jy het 'n prentjie wat God in jou gedagte gegee het wat jy moet doen op hierdie aarde. Ek praat nou met pastore, met mense wat geroep is deur God om sekere dinge in die evangelie te doen. Uh uh daardie werksaamhede. Ek ek wil vir u sê, daar ek ken baie pastore, baie dienaars van God en nie net pastore nie, maar mense wat verskillende bedieninge het wat hulle wil uitleef op hierdie aarde in hulle sukkel. Hulle het hoop, hulle het geloof, maar daar's iets wat kortkom. Vra die Heilige Gees om die liefde van God in jou hart uit te stort en ek sê vir jou die hoop beskaam nooit nie. God sal so aktivering gee want dis liefde wat God gedryf het. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige bore seën gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê. En daarom sê God as die liefde sy liefde in my hart deur die Heilige Gees uitgestort word, het ek daar dieselfde vermoë om te gee, om praktiese uitvoering te gee aan die hoop wat in my is prakties daai besigheid op te rig daai bediening daar te stel en uh, ek ek beleef net ek ek praat op hierdie oomblik met mense wat God nodig het daar's dinge wat u wil bereik daar is jy het al die duiwel blameer jy het omstandighede geblameer laat u nie suksesvol kan wees nie en u net nie kan deurbreek in jou bediening en roeping wat die Here op jou lewe gelê het nie Ek wil vir jou sê daar's een ding wat kort kom. Die liefde van God. Paulus sê hierdie liefde dring my en dwing my om dinge te doen wat ek nooit gedink het ek sal doen nie. Die liefde van God maak dat jy suksesvol gaan wees. Uh, ek wil nie uitbrei veel op die liefde van die Here nou nie maar ek wil vir jou sê binne in jou is die volheid van God. Luister wat sê Kolossense 1 vers 15. Hy sê Christus is die beeld van die onsigbare God. In hom is alle dinge geskape. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Dit het die Vader behaag dat in hom die ganse volheid sou woon. En dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. En soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom gewortel en opgebou in hom. Bevestig in die geloof soos julle geleer is terwyl julle daarin oorvloedig is in danksegging. Wat beteken dit as die Bybel sê: "Soos julle dan Christus aangeneem het, wandel so in hom." Hierdie woord wandel beteken dit to make due use of opportunities om gebruik te maak suksesvol gebruik te maak van elke geleentheid wat aan jou toe kom to regulate one's life to be occupied with dis wat beteken om te wandel in die Here en dis wat die Bybel ook bedoel in Galasiërs 5 wanneer hy sê uh Wandel deur die Gees dan sal hulle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Beteken be occupied with the Holy Spirit en dan sal hulle nie die begeerlikheid van die vlees eh uh, volbring nie. En op 'n ander plek sê hy verder in Galasië sê hy as jy dan deur die Gees lewe, wandel dan ook so deur die Gees. En daardie woord wandel beteken keep in step with the Holy Spirit. Bly in pas met die Heilige Gees. As ons lewe deur die Heilige Gees, laat ons in pas wees met die Heilige Gees en in pas bly. Lof die Here. Maar nou kom die in die Bybel in Kolossense 1:19 sê dit het die Vader behaag dat in Hom die ganse volheid sou, sou woon. Kolossense 2:9 herhaal dit. Want in Hom woon al die volheid van die godheid liggaamlik. En nou. Met ander woorde. Hy praat van die hele godheid Die Vader, Seun, Heilige Gees, alles wie die Godheid is, woon in Christus liggaamlik. In hom en nou kom hy en hy sê: "Julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag." Ek kan ure besig hou met dit, maar om te dink dat dit dit die Vader behaag dat in hom Jesus Christus Die ganse volheid sou woon. En nou kom hy en hy sê en jyle het die volheid in hom. En in verbondenheid met hom, sê ander Afrikaanse vertaling, deel jyle in sy volheid. In jyle koppeling met hom, deel jyle in sy volheid. And you are in him made full and having come to fulness of life. In Christ you too are folded with the Godhead Father, Son and Holy Spirit and reach full spiritual stature. You are complete in him. You have been given full life in union with him. Loof die Here. Moenie die leens van die duiwel glo nie. Wat hy sê, jy's dalk hy breek dalk vir jou. Kom ons luister net na sy tale wat hy praat en sy gedagtes wat hy lê in ons nie. Hy sê jy's 'n mislukking, jy's niks werd, jy's gedoem vir ondergang. Nee, God sê hy is volheid in my en ek het die volheid in hom. Ek het die volheid in hom. Ek deel in sy volheid. Ons is oorwinnaars, meer as oorwinnaars. Dit het 'n bloed prys gekos dat die beeld van God in my lewe herstel kan word. Ek wil dit vinnig vat na Jesaja 53 vers 2 sê dat hy tog en hier profeteer Jesaja jare gelede uh profeteer oor die kruisdood van Jesus Christus en hy sê hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgesprei en soos 'n wortel uit droog grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag deur die mense verlaat, 'n man van smarte, bekend met krankheid. Ja, soos een verwee mense gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Hy het ons krankhede op hom geneem en ons smarte, dit het hy gedra. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Terwyl van ons ongeregtighede is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En luister nou mooi. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom, want dit het die Here behaag om hom te verbrysel, om sy liggaam aan stukke te slaan, terwyl van ons oortredinge deurboor. Hy het ons krankhede Wat ons by die sondeval opgedoen het, het hy op hom geneem. Vir ons ongeregtighede is hy verbreisel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. God het 'n besluit geneem op 'n stadium. Daar moet 'n manier gevind word dat sy beeld terugkom in ons. En desoegon die Bybel sê dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Sy enigste seun wat hy so liefgehad het. Het hy eenvoudig vir hierdie wêreld gegee en hy het behaag daarin gehad om daardie kind van hom te verbrysel, aan stukkies te laat slaan, aan die kruishout vas te laat na sodat deur daardie wonde ons genees kan word. Daardie genesing beteken sodat daar innerlik hier binne in my die beeld van God herstel kan word. Ek glo daardie genesing sluit ook liggaamlike genesing in. Maar die kernbetekenis van hierdie genesing is dit. Laat God het 'n prys betaal deur sy eie seente laat verbrysel sodat sy beeld in my herstel kan word en weer gesond gemaak kan word. Dit wat vir uh, verloor gegaan het, verwronge geraak het, besoedel geraak het. Nou kom Petrus en hy herhaal dit en hy sê hiertoe is julle geroep omdat Christus ook vir julle gely het en hulle 'n voorbeeld nagelaat het sodat julle sy voetstappe kan navolg. Hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie. Toe hy gely het, nie gedreig het nie. Maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel wat self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe deur wisse wonde jy genees is met anderheid beeld is klaar herstel in jou en jy kan nou vir hom leef voluit Want julle was so dwaalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. Na die opsiener van julle siele. Hy het self ons sondes op sy liggaam gedra, sodat ons die sonde kan afsterwe vir die geregtigheid lewe en deur sy wonde het haar genesing gekom hier binnekant in my hele lewe. Is die beeld van God herstel. En ekou leef in sy gelykenis in. Lof die Here. Mag die Here se heilige Gees jou dryf tot hoër hoogtes, tot dieper dieptes, tot dinge in die Here wat jy gedink het jy kan nooit bereik nie, dit bereik jy in die naam van die Here. Dankie dat jy my 'n geleentheid gegee het om met U te gesels. Die Here seën U ryklik. Amen.